to the singularity we once were. So compact, nobody needed a bed or food or money. Nobody hiding in the school bathroom or home alone. Pulling open the drawer where the pills are kept. For every atom belonging to me as good belongs to you. Remember? There was no nature, no them, no tests to determine if the elephant grieves a calf or if the coral reef feels pain. Trashed oceans don't speak English or Farsi or French. Would that we could wake up to what we were, when we were ocean, and before that to when sky was earth, and animal was energy, and rock was liquid, and stars was space, and space was not at all, nothing, before we came to believe humans were so important, before this awful loneliness. Can molecules recall it? What once was, before anything happened? No I, no we, no one, no was, no verb, no noun, only a tiny, tiny dot brimming with is, is, all, everything, home, alles, alles, thuis. So kom ons steek die kers aan en dan is ons elkeen vanaand in ons eie tuiste, hoop ek dat daar tussen ons ook dat die wande dun sal wees, dat die lig dun sal wees en dat ons ook hierdie dat soos Rumi gesê het, mekaar is amper die verkeerde woord, want ons kan dit nie meer onderskei nie, ons is so saam. Dit is spitstyd. Die straat is oorvol. Mense, motors. Nou, 'n bietjie moeilik om in te dink, maar gebruik jou verbeelding. Oorvol mense, motors. En ergens daar tussenin almal, 'n seentjie van 6 jaar oud met trane wat oor sy wange rol. Hy stap na 'n polisieman toe en trek aan sy arm. Meneer polisieman, het jy nie 'n pappa gesien sonder 'n seentjie nie? Terwyl hy opnuut in trane uitbars, voeg hy met horte en stote by. Die klein seentjie is ek. Ook 'n jager gebruik hierdie verhaaltjie om God en mens se status na die sondeval te beskryf. God het 'n vader sonder kinders geword en die mensdom het kinders sonder 'n vader geword. Iets wat goddank verander het. Getransformeer het, beredder is deur Jesus se koms en sy lewe, nie net sy dood nie, sy lewe, sy dood en sy opstanding. Ons sing by INVIA sing ons gereelde 'n song, O Lord, seek us. En dis vir my so kosbare klemverskywing tussen om kerk toe te gaan en om die Here te gaan soek in die kerk. Om die Here te gaan soek waar ook al in jou Bybel. Om te vra, God, soek my. Die woorde sê, O Lord, seek us. O Lord, find us in thy patient care. By thy love before and behind us, round us everywhere. Turn not from us. Call to mind us. Find, embrace us, bear. By thy love before, behind us, round us everywhere. Soek ons, vind ons, deur die liefde voor ons en agter ons, oral om ons Heer. Soos jy 'n oomblik kan vat en net gou daai perspektiefverandering vanaand ook kan maak, dat ons hier sit om, weet jy nie,
noodwendig sit om vir God te soek in iets wat ek sien nie, maar toelaat dat God jou soek en jou vind. Dalk deur die eenvoudige woord. Ons gaan die volgende psalm gebruik om 'n paar minute saam in stilte te gaan. En dis Psalm 84 as jy daar iewers wil saam lees. Ek gaan dit in die message vertaling lees. En David baie keer op 'n meeste psalms wat hy maar so begin hy sê Here, U is groot en magtig, en dan sê hy, maar Here, ek is so kwaad en ek is so dik en ek wil my vyand aandoen met dit, en dan aan die einde sê hy, maar U is so groot en magtig. Baie keer sê hy glad, baie keer is hy net dit, is hy net kwaad. En ander kere, soos in hierdie psalm, is hy nou op 'n high. David is vir my 'n beautiful voorbeeld daarvan, dat van emosies, van gevoelens wat in beweging is. Hy laat nie die gevoel vassit of versteen iewers in hom nie, hy druk dit uit voor die Here. Ek is seker julle het al baie van julle het al die storie gehoor. Ons weet nie eintlik hoe dit gewerk het met psalms nie. Psalms is nie so gelees nie, psalms is gesing. Dis liedjies, dis liedere, dis digkuns wat gesing is. En in die kloosters sing hulle nog vir die psalms, van psalm 1 tot deur tot 150. En op 'n stadium toe voel hulle ook 'n bietjie meer verlig en hulle dink, miskien moet hulle al die psalms uithaal waar die psalmdigter dan nou sê van ek wil my vyand se kop met 'n klip stuk en klam, sulke goeders, want dit hoort nie in die Bybel nie. Dit hoort nergens nie. En toe haal hulle daai goeders uit en toe sing hulle net die mooi goed in die kloosters. Net die liefde, en ek is so lief vir U en U is so genadig en so wonderlik, en ek lê teen die bors vir ewig en ons is gelukkig soos die leeu en die lam by mekaar. En toe kom hulle agter dat die monnike nou mekaar se koppe met klippe wil inslaan. En hulle kon hierdie fenomeen nie verstaan nie. Hoekom deur die dag is daar nou soveel woede en angstigheid en frustrasie tussen die monnike en die kloosters? En ek weet nie hoe dit werk, maar dit is iets van menswees. As ons bely, in gemeenskap goed bely, ons soos ons in hy een belydenis sê, ons vuil wasgoed kom lig gee, dan is dit asof iets oopgevlek word en die binnegoed kan asemhaal en ons dit nie op allerlei vreemde maniere hoef uit te druk nie. En dis wat die psalms en die hele emosionele anatomie daarvan elke keer vir ons wys. Nou terug by Psalm 84, om hierdie klemverskywing net 'n bietjie meer te highlight. What a beautiful home, God of the angel armies. I've always longed to live in a place like this, always dreamed of a room in your house where I could sing for joy to God alive. Birds find nooks and crannies in your house. Sparrows and swallows make nests there. They lay their eggs and raise their young, singing their songs in the place where we worship. Dit klink nie so. Dis 'n plek met 4 mure. God of the angel armies, King God, how blessed they are to live and sing there. And how blessed are those in whom you live, whose lives become roads you travel. Whose lives become roads you travel. They wind through lanes and valleys, come upon brooks, discover cool springs and pools brimming with rain. God traveled, these roads curve up the mountain, and at the last turn, God in full view. God of the angel armies, listen. Open your ears, I'm praying. Look at your shields, glistening in the sun, our faces shining with your gracious anointing. One day spent in your house, this beautiful place of worship, beats thousands spent on Greek island beaches. Dis my tans 'n bietjie van 'n uitdaging om dit te ek het begin om die World's Most Extraordinary Homes op Netflix te kyk. Hoe mooi die huis is. En elke eendag in hierdie plek
hierdie beautiful place of worship, beats thousands spent on Greek island beaches. En hier kom nog 'n groter uitdaging. I'd rather scrub floors in the house of my God, of in jou eie huis, soos jy tans moet doen, than be honored as a guest in the palace of sin. Nou, Nan Merrill sê daai deeltjie bietjie anders. Sy sê, forgive what is unholy within me. Free me from my illusions. I would rather be a servant in your dwelling place than live in riches among those who know not love. Ek wil jou uitnooi om jou oë sag toe te maak. En dan neem ons 'n paar minute waarin ons in ons geestesoog sien hoe ons hele wese, liggaam, siel en gees, selfs en ook jou gedagtes, 'n pad is waarop God reis. Hoe mooi is die beeld wat Dawid gebruik nie, dat jy die pad is waarop God reis. Miskien is dit 'n nagreis en het God 'n koplig aan, asof hy afgaan in 'n skag. Miskien loop hy die pad af en hierdie koplig verlig die pad so 'n paar meter voor hom. Jy hoef niks te doen in hierdie oomblik behalwe om pad te wees nie. Jy is vir 'n oomblik nie die reisiger nie. Jy is die reis. Jy is die pad en God loop hierdie pad. Jou lewe is die pad waarop God reis. God doen die stapwerk, God doen die klimwerk, die klouterwerk, die kykwerk, die soekwerk en die vindwerk. Kom met 'n paar minute wat ons onsself net so opstel, sodat God ons kan kry, sodat God op ons kan wandel, sodat God ons kan soek en vind.
En vir die laaste minuut of wat, sien in jou geestes oog hoe hierdie soeklig die vorentoe skyn nie. Nie die pad vooruit, buite jou wil verlig nie, maar afskyn in jou wese in. Hoe dit nie bedreigend is nie, hoe dit sag skyn. Hoe dit amper meer deel van jou is as wat jy self is. As jy wat ongemaklik voel, al 'n diep asem. As ek die klokkie tel gelei het, gaan ons luister na 'n Byzantynse gesang. 'n Ou Byzantynse gesang wat hierdie eintlik beter sê wat ek vertaal het. In die grond van my wese, vul my van hoog tot kant. Trek my voorbij, wippe van my sinne, uit die weg van my verstand. Red my van woorde, van tekens, dat ek die betekenis kan ontdek. Die woord nog ongeuiter, in die duister waar die grond van my wese bedek. Trek my, bevry my, soek my, kry my, grond van my wese. As ons nou in die kerk gesit het vir die trein nou verbygekom het. En as ons sien, ek lees vir ons die skriflesing vir die aand wat aansluit by wat net aangaan by wat Peer verlede Sondag gedoen het. Dis Petrus 1:17 tot 23. Die stukkie wat dit vooraf gaan sê, maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Omdat daar geskryf is, wees heilig, want ek is heilig. En as julle hom as Vader aanroep, wat sonder aanneming van die persoon oordeel volgens elkeen se werk, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap. Omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle ydele lewenswandel, wat deur die vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam, sonder gebrek en vlekkeloos.
wat wel vooruitgeken is, voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontvul. Julle wat deur hom glo in God, wat hom uit die dode opgewek het en hom heerlikheid gegee het, sodat julle geloof en hoop op God kan wees. As julle in gehoorsaamheid aan die waarheid julle siele deur die Gees tot ongeveinsde broederlike liefde gereinig het, moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. Nou dit is 'n beskrifgedeelte vol ou woorde soos ongeveinsde broederliefde en wandel dan in vrees, want ons het 'n baie spesifieke idee oor hierdie vrees om 'n godvreesende mens en 'n godvreesende, ek dink wel dit 'n godvreesende vrou, dit is baie keer vir ons uitgelig om iemand 'n godvreesende vrou te wees. En as ons nou die message vertaling lees, so baie daarvan 'n bietjie dalk 'n bietjie ligter wees vir jou. Nie net omdat dit in Engels is nie, maar net omdat dit anders gesê is. Hy sê, die hele hoofstuk Petrus sê, I, Peter, am an apostle on assignment. Ja, dit is my mooi. Ek weet nie, dit was my job description. Miskien is dit jou ook. An apostle on assignment by Jesus the Messiah. Writing to exiles scattered to the four winds. Dis baie meer poëtiese vertaling van Peterson. Not one is missing, not one forgotten. God the Father has his eye on each of you and has determined by the work of the Spirit to keep you obedient through the sacrifice of Jesus. En dan die deel wat ons nou gelees het, sê, so roll up your sleeves, put your mind in gear, be totally ready to receive the gift that's coming. Don't lazily slip back into those old grooves of evil, doing just what you feel like doing. You didn't know any better then. You do now. God said, I am holy, you be holy. Your life is a journey. You must travel with a deep consciousness of God. It cost God plenty to get you out of that dead-end, empty-headed life you grew up in. En dan vers 22, aan die einde sê hy, now that you've cleaned up your lives by following the truth, love one another as if your lives depended on that. Nou vroeër die week het ons ook daaroor gepraat. Op 'n ander plek sê Paulus, because it does. Jou lewe hang actually daarvan af. Jou lewe hang actually van liefde af. Dis waarop dit neerkom. This is the word that conceived the new life in you. Nou die hele 1 Petrus 1, toe ek die eerste keer gelees het, sulke teksgedeeltes maak my altyd eers ongemaklik voordat dit naby aan troos kom, omdat ek so weersin het in die eksklusiwiteit wat teksgedeeltes baie keer aanvuur by Christene. Sulke Christelike groepies of clubs, selfs kerke in hulle geheel, waar mense dieselfde begin aantrek, swart jeans en dinge baadjies, of die 3/4 rokkie met leersandale, waar hulle dieselfde lingo, soos 'n kodetaal begin rondgooi, wat onmiddellik enige buitestanders uitsluit. Waar jy self dieselfde musiek luister, op dieselfde 4 akkoorde, 3, maar 4 as jy nie gelukkig is. En dit is amper vir my asof dit dan niks anders as 'n bende is nie, want wat 'n bende ook doen is om in te speel op mense se diepste behoefte om te behoort, om aanvaar te word, om deel te wees van 'n familie wat hulle baie keer nie aangewoond is nie. Dis vir ons as mense 'n bitter belangrike ding, om tuis te kom. Maar ek dink nie dit is wat Petrus se familiebeeld in hierdie hele hoofstuk veronderstel was om te ontlok nie. Ek dink dis juist die teenoorgestelde. In hierdie brief hoor ons 'n kernwaarheid van die evangelie, die status van vervreemding tussen die Vader en sy kinders, soos daai seentjie aan die begin het gesê, daar is iewers 'n pappa sonder kinders, sonder 'n seentjie, is die Jesus Christus se opstanding uit die dood omgekeer, waaruit ons opnuut verwek is, sodat ons 'n lewende hoop mag hê op 'n erfenis. Dit
Dis die goed wat hy gebruik. Dit is amper soos familiefoto's. Hy gebruik uitdrukkings wat sê God as Vader, gelowiges as kinders, broers, sê maar sibbe, hulle het net broers gehad in daai tyd, die susters het bestaan. Broederlike liefde, erfenis, huis, tuiste, familie, julle lewe saam. Dis die tipe woordeskat wat hy gebruik. En dan sê hy, wees heilig. En dit is eintlik wat ek vanaand vir jou, vir ons elkeen wil vra. Wat beteken dit vir jou? Wat beteken dit as Petrus sê ons moet anders leef? Ons is eintlik vreemdelinge hier op aarde. Ons moet anders leef. En hoekom vier dit so dikwels hierdie entitlement to weirdness aan by Christene? Wat hierdie spesifieke looks en spesifieke kerke en spesifieke lingo aanvier. Wat is daai ding? En wat beteken dit vir jou? Waarin lê jou andersheid? Waarin lê jou anders leef? En dis vir my so beautiful. Petrus beklemtoon die gees van verwondering, van daai woord wat ons so maklik rondgooi, awe. Alles is mos awesome. Hy beklemtoon die gees van verwondering, waarin Christene, omdat hulle so bewus is van die tydelikheid van hierdie reis, hulle aardse lewens leef. Hulle word beweeg vanuit 'n diep wete dat hulle bevry is van 'n las en die boeye van 'n lewe baie keer net gemaklike en konvensionele manier van leef. Ons as volgers van Christus se hoop en wortels en ons ontstaan. Hy gebruik die woorde verwek deur. Dis nogal radikaal. Dis nogal tot die wortel. Ons ontstaan lê in God. God is ons Vader en ons moeder. Jesus is ons broer, ons redder, ons bloudruk. Nie noodwendig ons boyfriend nie, hy is ons bloudruk. Hy is die bloudruk van wat hierdie reis op aarde is en waartoe ons op pad is of waartoe ons gaan terugkeer. Ek dink dis 'n bewuswording wat almal wat daarin deel sal laat anders kyk na die lewe. Hoe anders? Dan is God die bron. God is die bron. En dit beteken nie dat Christene allerlei nuwe kanale moet skep, gaan bou en dit vir hulle self aan. James Baldwin geskryf, hy sê, it has always been much easier because it has always seemed much safer to give a name to the evil without than to locate the terror within. As ons hierdie verknogtheid aan beheer, aan hoeveel beheer ons het hier op aarde, wat eintlik maar ook 'n illusie is. Dis wat Neil in haar psalm skryf, free me from illusions. Dit is die basis van die Christelike lewe. Om die realiteit agter die illusies te kan raak sien. Nie om anders aan te trek of anders te lyk nie. Nie om te kyk hoe anders jy jou stem kan maak as jy by die kerk instap, of hoeveel keer jy vir mense kan welkom sê, omdat jy 'n voorbeeld moet wees van broederlike liefde nie. Om eerlik te leef, sonder illusies, omdat jy weet, God is jou bron. Jou bron. En die kanale mag van oral afkom, maar God is jou bron. Dis wat ons anders maak. Dis wat jou anders maak. En nie daai tipe anders wat, as jy nou van 'n konferensie afkom waar jy net tot bekering gekom het, neerkyk op ander mense, omdat hulle nou nie so anders is soos jy nie. Dis nie die andersheid waarvan Petrus praat nie. Ek het hierdie gedig gekry, en ek het gedink ek gaan dit tog vir julle lees. Dis van Frieda, wat is Frieda van Botha, dink ek. Ek hoop het slaat my nou. Sofia Maar sê hy noem hierdie,
Wat sê jy? Is dit hy? Dis Botha. Yes, dankie Sou. Ek geweet jy sal weet. Hy noem hierdie gedig Born Again. My broer lees weer Bybel. Skommel teksverse soos 'n mond vol albasters. Hy gaan kerk toe in 'n stadion. Daar is 'n orkes met gitaar en trom. Sy God hou van 'n riff voor 'n gelykenis. 'n Drum roll voor 'n wonderwerk. As ons stry, skel hy, God slaap nie. My broer is begeester. Op sy Facebook wall staan, thanks Jesus. My broer se God is engel. Ek onthou hoe hy my eenmaal met 'n eystergoen sou spoeg. En baie keer is dit wat gebeur met hierdie alles veranderende, alles omvormende ding waarna God ons uitnooi om weer gebore te word, om keer op keer terug te draai, om te draai, om weer te vertrou, om onsself weer oor te gee, word hierdie banale ding waarmee ons mense spoeg en mense seermaak. En dit is nie die tipe familie waarna Petrus ons uitnooi nie. Ek dink konferensiebekerings is cool. Ek het baie daarvan gehad in my tienerjare en daardeur het ek 'n kant van myself en God leer ken wat ek nie graag wil vergeet nie. Maar of dit my van binne af verander het, getransformeer het, om my ou lewe af te lê en met ou lewe is soms gesê drink, rook en seks. Nee, not so much. En of het my genoop het, erger nog, om myself te sterf en my totaal en al te verlaat op God. Daarvan is ek ook nie seker nie. Die nuwe anderste lewe waarvan Petrus praat, kom uit 'n reeks verliese, bitterbare verwondering, konstante oefening in dankbaar wees en oorgee, die ondersteuning van 'n gemeenskap van volgers van Christus wat heiligheid vind in die alledaagse. En dit word gevorm deur diep liefde en diep pyn. Die twee goed waartoe alle mense toegang het. Maar ons wil dit nie hê nie, maar ons het daai toegang. Want dit verander ons en verandering is seer en verandering los rekmerke. Hierdie nuwe lewe waarvan ek praat, sê dan moet uitgedruk word in liefde. Dis al, daar moet nuwe handeling wees. Of ten minste deur die gewone goed met nuwe energie, met meer liefde te vul. Liefde wat vloei uit 'n diep genade, uit verlossing. En nie die soort verlossing wat jou wat skeef kyk na ander mense. Omdat hulle nie dieselfde mensgemaakte woorde as jy ken, of nie op dieselfde plek hulle hart vir die Here gegee het as hulle persoonlike saligmaker nie. Petrus sê dat pyn, suffering, 'n vreemde gawe is vir ons. Maar dit brand vals hoop en illusies weg. Dit is soos 'n reinigende vuur en dit herinner ons aan ons ware tuiste en ons ware huis. Ek het al weer die storie vertel, maar ek dink keer op keer daaraan. My pa het die tannie gaan kuier in die hospitaal en sy was besig om dood te gaan. Baie lyding en hy vra te vir tannie, is dit seer? Toe sê sy vir hom, ja dominee, dit is baie seer, maar ek het nie pyn nie. En daar's 'n verskil. Dis hoe ons as volgers van Christus as God ons bron is, kan leef. Ons kan sê, ja, dis seer, maar ek het nie pyn nie. Ons
kan daai onderskeid maak, omdat ons weet dat pyn ons uitnooi na 'n dieper lewe. Voor ek kan afsluit met 'n gebed, gaan ek die laaste storie vertel. Ek het dit nou die dag raak gehoor. Elizabeth Gilbert het dit vertel van haar partner net voor sy dood is aan kanker. Het sy met mense gaan praat vir die tronk. En dieselfde tronk waarin sy ook was. En sy het hierdie woorde vir hulle gesê, ek nou 'n bietjie van 'n toespraak voor dit. Sy het vir hulle gesê, "This is who you are. And this is where you live." Hierdie is wie jy is. En hierdie is waar jy bly. En ek het dit so baie probeer onthou in hierdie tyd van lockdown. Lockdown, but not knockdown. Dat ons in staat is omdat dit is wie ons is en hierdie is waar ons leef. En ons dit kan nourish, kan kos gee en dit kan cultivate, kan kultiveer. Ons kan dit voed. Dis in ons beheer. Nie ons omstandighede nie ons huis tans nie. Maar ons filter en waardeur ons daar kyk. En jy weet dat God ons bron is. Dit is by magte om selfs ons 4 mure so 'n bietjie sentimeters vir sentimeters op te skryf. En dit is my hoop vir myself en ons almal wat volgers is van Christus. Christus wat daar was van die begin van tyd af, die fondamente van hierdie heelal geskep is. Dis wat hierdie teks sê. Jesus het geleef as 'n mens vir 33 jaar. Christus was altyd daar. Christus is nie net so van nie. En Jesus het die Christus weer geword. Ons reis en God se reis in ons. Ek sluit ons af met 'n gebed van Franciscan wat geskryf is in Maart 2020. Yes, there is fear. Yes, there is isolation. Yes, there is sickness. Yes, there is even death. But they say that in Wuhan, after so many years of noise, you can hear the birds again. They say that after just a few weeks of quiet, the sky is no longer thick with fumes, but blue and grey and clear. They say that in Italy, people are singing to each other across the empty squares, keeping their windows open so that those who are alone may hear the sounds of family around them. They say that in the west of Ireland, a young woman is spreading flyers with her number through the neighborhood so that the elders may have someone to call on. All over the world, people are slowing down and reflecting. All over the world, people are looking at their neighbors in a new way. All over the world, people are waking up to a new reality, to how big we really are, to how little control we really have, to what really matters, to love. So we pray and we remember that, yes, there is fear, but there does not have to be hate. Yes, there is isolation, but there does not have to be loneliness. Yes, there is sickness, but there does not have to be disease of the soul. Yes, there is even death, but there can also be a rebirth of love. Wake to the choices you make of how to live now, today. Breathe, listen, the birds are singing, the sky is clearing, the horns are bluffing, and we are always encompassed by love. Open the windows of your soul, and though you may not be able to touch across the empty square, sing. Amen. Dit is wie jy is. En dit is waar jy leef. En God is
ons bron. Amen. Baie dankie Frieda, daai was regtig verskriklik amazing. Ek wil net vir almal julle aandag ook rig op die kant in jou Zoom is daar 'n group chat. So die gebed wat Frieda nou gebid het ek daar gepost, asook die teks en 'n paar ander goedjies daai vir die Botha gedig ook. So verskillik dankie vir almal wat hier is en soms saam met ons kuier, so dis regtig amazing. Ek wil net vir ons afsluit met 'n seën. Ons gaan na die tyd as jy wil rondhang, dan gaan ons sommer net 'n bietjie chat, as jy lus is om te chat en vir jouself 'n koffie te maak of so, en dan hou ons dit aan die uithang op Zoom vir 'n rukkie. Anders is jy welkom om obviously te gaan en so. Maar kom ek lees vir ons hierdie beautiful benediction. Dit sê, May God bless us with discomfort at easy answers, half-truths and superficial relationships, so that we may live from deep within our hearts. May God bless us with anger at injustice, oppression, and exploitation of God's creations, so that we may work for justice, freedom, and peace. May God bless us with tears to shed for those who suffer pain, rejection, hunger, and war, so that we may reach out our hands to comfort them and to turn their pain into joy. And may God bless us with just enough foolishness to believe that we can make a difference in the world, so that we can do what others claim cannot be done, to bring justice and kindness to all our children and all our neighbors who are poor. En almal sê saam, Amen. Amen. Dankie julle. Julle is welkom nou te leave as jy wil, en jy is welkom om jouself te unmute en net te sê bye-bye ook as jy wil. Almal is ge-unmute. Dis lekker om julle almal te sien.